Hallo julle en welkom by die vierde video in ons reeks oor die projek wat ons doen met NFS Caregivers, die befondsingsprojek. Skies voor ons aangehaak, want net vir die mense wat nou eers die vierde video inskakel, julle is bietjie laat, daar was ander drie video's voor hierdie een, so julle kan bietjie terugscroll, daar's ander video's voordat julle hierdie een mag kyk. Ek is Thomas de Bruin, Andries Jordaan en Estie Pel uit Pretoria. Via Zoom. Hallo. En met een ding wat ons nou nog nie uit enige van die vorige video's gesê het nie, is dat Estie is Thomas se sister. O ja. Hallo sis. Ja, jammer boetie. Ja. Sorry, ek moet weet jy, vertel my 'n bietjie, julle sê Cottage Concerts is eigenlijk die host van hierdie project dan nou, maar wie en wat is Cottage Concert? Vertel ons bietjie daarvan. Julle is mos the ins and out. Ek dink Andries moet hierdie antwoord, want hy is bietjie, hy was die mastermind behind the whole thing, so Andries, ek dink jy moet maar vertel. Is dit soos jy weet, in ons amper een jaar terug het ons die huisie gekoop, en toe besluit om, wel die huisie is ideaal om huiskonserte te hou, en het was nog altyd, omdat Thomas die muzikant is, was dit nou maar deel van sy droom gewees, en ek is iemand wat hou van kos maak, en toe besluit ons combineer die twee, en dit is toe nou maar wat ons besluit het om as Cottage Concerts, dan nou hierdie ding saam met die fitte of ten bate van die NFS Caregivers te doen, en dan in termen van dit is jy dan nou ook een van die gasten van Cottage Concerts hier in ons sitkamer, al is jy van Pretoria. Ja, baie interessant, dit is baie interessant dat julle dit combineer, en ek denk is, dit hou dit ook in team, nee, want ek bedoel, hoeveel, kan julle 30 huisfees op stop? Ja, ons verkies om so 15 na 20 mense, verkieslik 15. Okay. En as ons 15 is, dan het, ek wil amper sê het, dan hoef jy nie te beklei vir een front row seat nie, want jy sit kan en jy, die kunstenaars is recht voor jou, jy weet, so dis een intieme concert dan met ander woord. Ja, hoe fantastisch. En die triode muziek, Thomas, wie is dit? Wat is hulle? Ok, so is ek obviously, en dan Albert Kombrinks, hy speel die klavier, ek en hy kom al lekker lang pad saam, en dan Ariella wat cello speel, kom ook een wat speel jy? Ek speel fluit. Ja, oké. Die orkest was fluit. Ja, so ons kom al een lang pad saam, ons het eindelijk in 2016 ook begin saam speel, en het was eindelijk ook vir een fondsinsamelingsproject in Plettenberg by vir Pools. Dis ons begin het, en van toe af het ons concerte saam gedoen, huiskonserte, het concerte van ons eie gedoen, waar ons bietjie klassieke muziek speel, maar eindelijk ons groot, kan ek sê, ons specialiteit is bietjie meer lichte muziek te speel, so ons kom een paaikie saam. Estie, en ek denk ek moet bijvoeg, dat iemand wat hulle nog nooit gesien speel het nie, moet hulle self regtig die guns doen en die video kyk, of die concert kyk, want die was nie ander woord nie, die chemistry tussen hulle drie, op die verhoog, is amazing. Ja, ek meen, ek myself, die muziek is beautiful, maar ek verkyk my aan die chemistry tussen hulle drie. No pressure. Dit is die taal wat hulle praat, dit is nie, hulle communikeer met die muziek, dit is nie net dat hulle speel net die noot in. Dit gaan lekker wees om saam met julle, om so met mekaar af te wissel, is nog nie saam nie, maar is afwisseling te doen, en julle gaan nie baie klassieke goed doen. Rove. Was is nou vir hierdie concert? Ja, soos in heavy klassiek. Nee, ons doen nie een klassieke muziek. Een klassieke muziek. Alles lichte muziek. Bietjie Afrikaans. Populaire popmuziek. En dan doen ons een tangokie en bietjie filmmuziek. Ja, oké, lekker.
Ja, dit ja, nee, ja, ek is nou maar agter die skerms met die kamera en al daai van goed, so ek maar ek het daarom al gehoor wat is die musiek wat gespeel word, maar ek hoor jy het een van die liedjies wat jy sing het jy self geskryf. Ja, Andries, ek het 'n lied se woorde, se lirieke geskryf. Die melodie het slimmer mense as ek geskryf en ek het 'n wonderlike hospitaalbestuurder gehad wat dit aangemoedig het. So ons het 'n lied vir die verpleegsters geskryf wat gaan oor die eet wat hulle af lê. Jy weet na hulle gestudeer het, lê hulle almal 'n eet af. En daai eet gaan oor absolute dienslewering en die aflegging van myself vir my pasiënt. En om hulle beskerming te gee en warmte en tuis te laat voel. En ek het die lied geskryf saam met die matrones ook kwense kan hulle name noem. Wat daar was en die lied se naam is Guiding Light, want dit is presies wat hulle is. In ons donkerste oomblikke tel hulle ons op. Is hulle wat langs ons staan. Ek het 'n bietjie daarvan beleef. Toe ek in die hospitaal gewerk het, het ek 'n dogtertjie wat kanker gehad het, het ek en sy 'n baie na by mekaar hartspad geloop. Ongelooflike kind. En sy was blind. En ons het musiek gedeel. En wat as ek in die gang afkom, sy kan nie inkleer en televisie kyk soos die ander kinders nie. Musiek was haar ding, jy weet. 'n Wonderlike persoonlikheid, maar klein, sy was maar 4. En so ek het altyd, jy weet, diere geluide gemaak. As ek in die gang afkom, jy weet, dan ek dan is die, jy weet, of dan sy geweet ek kom, jy weet. En ons het 'n lied gedeel ook en ek gaan hom ook doen, 'n Afrikaanse lied. Wat besonderse ervaring het en ek kan nie vir julle beskryf hoe spesiaal dit is as jy weet daar is iemand wat by jou staan en verstaan waardeur jy gaan nie. So daai oomblik het ek net geweet ek moet iets gee en al wat ek het is woorde en musiek om te gee vir haar maar ook vir die wat om haar bed staan en hoop bring. Soos wat jy ook vir 'n volwassene moet en vir die families rondom hulle. En dis 'n gawe van bo. Dis 'n roeping, soos Felicity die roeping ervaar het. So dit is my absolute voorreg om deel te wees van die program en ek hoop mense kry reg om met 'n online konsert alles te deel wat jy wil deel, want dit is nogal die uitdaging. En dan op 'n ligter noot, jy doen ook 'n Franse nommertjie? Ja. Ja, ons doen 'n bietjie en Thomas hulle ook. Ons doen 'n bietjie Edith Piaf. Ja. Daai nage en regretterie. No regrets. Jy weet, ons moet nie die lewe so ernstig opvat nie. We have to wave it in live in the moment of now. The joy you have, the grace you have now. So karma vie. Carme joie, ça commence avec toi. La vie en rose. La vie en rose. Wat ons al speel, nou ja. Ja. There's so much variety in this concert. And yeah, we're really, really looking forward. And also sharing the screen with you, Esty. It's going to be really, really something special. So for those of you that don't know, we've got a QR code, which is on the screen now. This QR code, you can scan in with your phone's camera. And as you scan the QR code, a link will pop up on your phone. You can click on that, and that will take you to the Quicket link to buy the tickets. So the tickets are available on Quicket. The concert's name is Memorable Melodies. Yeah, then we have another QR code, which is going to be shown on the screen during the concert. Which again, you can scan it with your phone, the camera of your phone, and as you scan it, there will be a link that pops up, and then you click on that, and that will take you to the donation screen. That's not the ticket screen. It will take you to a donation screen where you can choose which option you would like to choose to do donation. So, yeah. Ja,
Yeah, and another thing that people must understand as well is that the you can watch the concert from the any time between those two dates. That's great. It's 17th July at 8 o'clock. It starts until 20th July at 10 o'clock. It's the Monday. So you've got basically the whole weekend to watch it. Yeah. Because we've had requests. Go to my donations. Yes, absolutely. Because we have had requests from people overseas, international viewers that also would like to watch it. So very privileged in that sense. Wow. Wow. So anytime during that, you can do that and let those donations come in. Yes, we need it. We need it. So that's awesome. I think on that point, thank you, Esty, for joining us, and thank you for being part of the project. We really appreciate that. And we're looking forward to the concert. My pleasure. Absolutely. Yes. Yes. Fantastic. Thank you for asking me and making me. Yeah, all in support of the NFS caregivers. Mm-hmm. Yeah. Yes. So we'll see how much we can get. Yeah. But don't wait to donate. Do it now. Thank you, Esty. Thank you. Okay, you guys. Keep well. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Ciao.